Saam, I'm a donkey. Storietyd saam Ouma Donkie is altyd vet pret. So kom klein goed, wil julle vandag se storie hoor? Nou toe, kom skuif nader. Hallo al julle pragtige klein maatjies. Sjoe, my ouma daarom maar julle gemis en verlang vir julle jong. Nou vertel gou eers vir ouma voor ons die storie gaan vertel, want dit is omtrent 'n lekker storie. Hoe was julle eerste paar daggies by die skool? Ek hoor 'n paar maatjies het dit darm geniet en is bly om weer hulle maatjies almal te kan sien en hulle nuwe juffrouens te kan ontmoet en hulle het sommer groot pret gehad. Nou ja, wil ouma baie spesiaal vir al julle graad 1 maatjies sê wat vir die eerste keer aan die groot skool toe was, ouma hoop julle gaan sommer 'n wonderlike jaar hê vol pret. Ek weet julle juffrouens gaan sommer mal wees oor julle en dat julle sommer baie lekker gaan leer. En al julle ander kleutermaatjies, ag julle, hoe lekker is dit om in die kleuterskool te wees, nê? Nee? Saam met die juffrou en die maatjies en so speel, lekker nuwe goedjies te leer. Ouma is baie bly vir julle, dat die ou lang vakansie nou uiteindelik bietjie verby is, nie? Vakansie is altyd lekker, maar wanneer hy te lank raak, dan verlang 'n mens na jou maatjies en jou juffrou. Nee. Ja, ek hoor sommer 'n hele klomp ja's. Nou maatjies, ouma wil vir ons weer hier van die lekker bekkie nuusbrief op kleuters.co.za se webwerf 'n oulike storie lees. As julle reg? Nou ja, hierdie storie se naam is Prinses Mientjie en die Eekhoorntjies, geskryf deur Tannie Anna M. Vandag is 'n baie lekker dag. Die son skyn en die voeltjies speel vrolik in die voëlbak in die kasteel se tuin. Prinses Mientjie en haar maatjie Marcel besluit om te gaan piknik hou in die donker bos. Hulle pak 'n piknikmandjie en hulle vat sjokolademelktjies, neute, muffins, suiglekkers en toebroodjies met stroop. Die mandjie is baie swaar. Hulle moet dit saam dra. In die donker bos kry hulle die perfekte plek vir 'n piknik. Die gras is sag en groen en die son skyn saggies deur die bome. Prinses Mientjie gooi die kombers oop op die grond. Sy en Marcel gaan sit op die kombers. Hulle tel die mandjie op om die eetgoed uit te pak. Maar die mandjie is leeg. Oh, maatjies, dit is nie swaar nie. Dit is nie vol eetgoed nie. Dit is dol leeg. Kyk, roep Marcel en wys na een van die bome. Die eekhoorntjies het ons kos gevat. Prinses Mientjie kyk en sien twee bruin eekhoorntjies op die tak. Elkeen met 'n muffin in sy potjies. Op al die ander takke van die boom sit nog eekhoorntjies. En elkeen van hulle het ook 'n lekker eetdingetjie in hulle potjies. Gee terug ons kos, raas Prinses Mientjie. Maar dit lyk net of die eekhoorntjies vir hulle lag. Julle skelms, roep Marcel en sy gooi 'n stok na die eekhoorntjies toe. Dit is mis. Prinses Mientjie trek haar skoene uit en klim in die boom. Marcel wonder wat sy gaan doen. Die eekhoorntjies glip by 'n hol gat in die boomstam in. Die gat is groot. Prinses Mientjie druk haar kroontjie op haar kop vas en klim ook in die gat. Na 'n lang ruk kom prinses Mientjie weer by die gat uit. Haar hare is nou deurmekaar. "Hulle is weg," sê sy en sug. "Ek kry nie ons kos nie." "Toe maar," sê Marcel. "Ons kan bessies pluk en van die stroompie se water drink." En dit is presies wat hulle gedoen het. Daar was baie soet bessies wat hulle kon pluk en hulle het hulle magies trommeldik geëet. Die eekhoringkies het daardie dag heerlik piknik gehou met die kinders se kos. En die kinders het heerlik piknik gehou met die eekhoringkies se bessies. Dit was nog steeds 'n lekker dag. Nou ja, toe maatjies, toe doen hulle nou so 'n bietjie swapsies, nie, soos Lulu en Elian sal sê. Hulle het so 'n bietjie geruil. Hulle het die eekhoringkies se kos geëet, want dit groei mos daar in die bos by die eekhoringkies, lekker stroop soet bessies, vars van die bome af en van die struike af, en heerlike lekker yskoue stroom se water. Natuurlik is dit bergwater waarvan hulle praat hier, maatjies, nê? Ouma wil darm net waarsku en sê, julle moet darm nou nie sommer net water uit sommer net enige stroom of put drink nie. Dis maar altyd veiliger om water te drink wat mamma en pappa vir julle ingepak het en mooi veilig in 'n botteltjie toe is, nê? Of wat uit die kraan uitkom. Anders, ja, kan julle dalk net baie, baie siek word. Nou ja, ek hoop julle het baie van hierdie storie gehou en ek hoop julle gaan sommer mooi, mooi, mooi drome vanaand hê en heerlik lekker slaap. Ouma hoop om vir julle sommer nog baie stories hierdie jaar te kan vertel en ek hoop julle het mooi drome en dat julle 'n heerlike dag sal hê môre. Nou ja, toe, dit is slaaptyd, nê? Soet wees, lekker droom. Tot volgende keer.